Goeiemôre. Ek vertrou sommer dat dit goed gaan met elkeen van julle. Vanmôre wil ek met ons praat oor Siener van Rensburg en die dag van verontmoediging. Nou, voordat ek begin, wil ek ook net vir die rekord sê dat hierdie video glad nie gebruik mag word vir politieke opsweping of vir enige verzet teen ons huidige regering nie. Inteendeel is my oproep eerder om ons voortdurend te skaar by ons landswette en dan ook te doen wat van ons verlang word. Maar vanmôre wil ek ons moet gaan kyk na Siener van Rensburg en die dag van verontmoediging. Diegene van julle wat Siener van Rensburg al ondersoek het en van sy profesie al bestudeer het sal weet dat Siener van Rensburg gesê het dat Vader nie op ons volk ag sal gee totdat hierdie volk gekom het by 'n punt van verontmoediging nie. Nou het baie organisasies al in die verlede probeer om hierdie volk te kry om te kom by 'n punt van verontmoediging. Maar dit was nie, hulle het nie geslaag daarin nie. Verskeie individue het probeer om ons volk te bring by 'n punt van verontmoediging, maar ook dit was te vergeefs. Want soos wat geprofeteer is, sal alles op sy tyd gebeur soos wat dit ook moet gebeur. Daarom wil ek ook vanmôre vir ons daarop wys, sekere goed wat die verontmoediging vooraf moet gaan, voordat ons as 'n volk by 'n sekere punt kan kom, om dan soos een man voor Vader te kan verontmoedig en hy weer opnuut op ons volk ag kan gee. Die heel eerste wat ek vir ons wil doen, ek wil vir ons lees uit Siener van Rensburg, uit hierdie boek van professor Andries Raad van die Universiteit van Bloemfontein, en ek lees daar vir ons van bladsy 50 af en 51 gedeeltes oor hierdie gesig, waar hy praat oor hierdie geloofsontwaking, wat dan onder ons volk gaan posvat. Ek lees van bladsy 50 en 51. In die weste het hy die Siener 'n wingerdloot sien uitkom, soos hy dit uitdruk, dus die Siener, 'n wingerdloot beteken geloof. Aan die wingerdloot het hy 'n tros druiwe sien hang. Toe hoor hy 'n stem wat sê dat hy, dis die boer, van water en brood sal leef, tot hy van die druiwe sal eet, of dis tot hierdie geloof gekom het. En dan gaan hy verder by op bladsy 51. Van 2022 Februarie 1919 beskryf die Siener die geloofsontwaking wat onder die mense posvat. In die weste kom dan 'n groot tros druiwe uit en dan beskryf hy hom nou weer daar verder. Mense, die heel eerste ding wat ons hierso sien, is dat hy sê daar kom 'n geloofsontwaking. Met ander woorde, die norm kerk, die norm Christen daar buite, is aan die slaap. Want as hulle nie aan die slaap was nie, kon daar nie 'n geloofsontwaking kom nie, as julle hoor wat ek sê. En hierdie geloofsontwaking beskryf die Siener as die eet van die wingerdloodse vrug. Met ander woorde, hulle eet van die tros druiwe. Dit beskryf hy en sien hy metafories as die geloofsontwaking. Kom ek lees verder. Op 10 Januarie 1926 beskryf Siener uitdruklik aan Anna dat die wingerdloot die geloof beteken. In die verband voeg die Siener by dat wanneer die donker tyd oor die volk kom, sodat ons spreekwoordelik nie ons hand voor ons oog kan sien nie, hul geloof sal dien as inspirasie, wanneer die donker tye vir die volk dan ook aangebreek het. Met ander woorde, in die donker tyd, ons volk moet eerstens in 'n donker tyd beleef, of homself in 'n donker tyd bevind. Dan sal ons weer ons God soek en gaan ons tot hierdie ontdekking, hierdie geloofsontwaking kom. In 'n tyd wanneer die kerke geestelik dood is, hulle leer haarself te weet herwaarts of derwaarts nie, maar almal vlei op dieselfde deentjie van liefde, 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 liefde. Dis al wat ons waaroor hulle kan preek. Hulle het leeste as nie meer leraars nie, hulle is sprekers wat jou bemoedig en sê hou aan, jy weet, daar word geen meer geleer oor wat Vader vir ons verwag in die kerke vandag nie. Ek is seker nie vir algemeen nie, maar julle verstaan wat ek bedoel. Hier kom Siener en sê dat wanneer hierdie tyd van benoudheid oor die volk is, dan kom die geloofsontwaking. En Siener sien hierdie geloofsontwaking as die eet van die vrug, dan ook van die wingerd. Nou kom ons verklaar dit aan die hand van die Bybel. Wat beteken hierdie eet van die vrug? Die van julle wat Bybels het, lees saam met my Jesaja hoofstuk 5, dan vers 7. Want die wingerd van Jahwe van die leerskare is die huis van Israel. En die manne van Juda is die tuin van sy verlusting. Geliefde boervolk, sien jy wat hier vir ons geleer word? Hier kom Vader en hy sê deur die profeet Jesaja dat in sy oë metafories die huis van Israel gesien word as die wingerd. En Siener sê dat Vader nie op hierdie volk gaan ag gee voordat ons nie by die geloofsontwaking of ontnigtering gaan kom en spreek woordelik van hierdie wingerd gaan eet nie. As die wingerd dan die huis van Israel is, wat beteken dit anders as dat hierdie boervolk moet kom tot die ontdekking of tot die ontnigtering dat hulle deel van die volk van Israel is?
Wanneer ons besef dat ons deel is van die volk van Israël, dan word ons skrifte letterlik vir ons lewend en kan ons bekeer tot die God van Israël waaroor hierdie hele Bybel dus handel, die God van Abraham, Isaac en Jacob. As julle vir julle 'n Bybelse konkordansie koop, sal julle sien dat hierdie God van Abraham, Isaac en Jacob sy naam dan ook Yahweh is. Dit word in ons Bybels vertaal as Here met vier hoofletters, maar Here is 'n titel. Daarom praat ons van dames en Here. Daar staan ook Here op die toilette se deure. Dis presies nie ons God se naam nie. Dis 'n titel wat die vertaler 7000 maal invertaal het en ons Vader se naam Yahweh weg mee vertaal het. Gaan doen julle eie navorsing. Ek vra aan teen julle asseblief gaan sien dat julle God se naam Yahweh is. En ons moet nou voor hierdie God Yahweh verontmoedig en ons moet na hierdie God Yahweh terugkeer en dan ook bekeer. So die heel eerste ding wat ons sien wat hierdie dag van verontmoediging waarvan Siener gepraat het eventueel gaan aanbreek, voordat ons daarby gaan uitkom, sê hy, moet ons eers van hierdie wingerd eet. Ons moet eers tot hierdie geloofsontwaking kom, hierdie geloofsontnugtering en besef wie en wat ons is. Dat ons die huis van Israel is en dat ons van ons Vader af weggedwaal het en dat Vader van ons verwag om na hom terug te keer. En wanneer ons nou begin besef wie en wat ons is, dan kan ons kom by 'n punt van verontmoediging om voor hierdie God Yahweh, die God van Abraham, Isaac en Jacob, wie se naam 7000 maal in ons Bybels uitvertaal is, dat ons na hom toe moet terugkeer en voor hom te kan verontmoedig. Nou wil ek vir julle lees uit die boek Kronieke, die van julle wat Bybels het lees asseblief saam met my, hoe gebeur verontmoediging? Wat gaan dan alles gepaard met verontmoediging? Ons lees uit 2 Kronieke, hoofstuk 7, dan daarvan vers 13 af. Quoteer, as ek dus Yahweh die hemele toesluit, dat daar geen reën meer is nie, of as ek die sprinkaan beveel om die land af te eet, of as ek die pes onder my volk stuur, en my volk, oor wie my naam uitgeroep is, hulle verontmoedig, en bid, en my aangesig soek, en hulle bekeer vir hulle verkeerde weë, dan sal ek uit die hemel hoor, hulle sondes vergewe en hulle land genees. Hier sien ons dat Vader sê, hy strafgerigte oor hierdie volk gaan bring, omdat hulle nie na hom terugkeer nie. Hy noem droogtes, hy noem sprinkaanswerms en hy noem die pes wat ons volk sal verteer. En wanneer ons dit dan op dit gaan agslaan en sien dat Vader ongelukkig is met ons, omdat ons afgedwaal het van hom, gaan ons opnuut tot 'n ontnugtering kom en begin besef wie en wat ons is en dan verwag hy vier goed wat ons moet doen. Hy sê wanneer sy volk vir hom verontmoedig, wanneer ons vir hom bid, wanneer ons sy aangesig soek en ons bekeer van ons verkeerde weë, dan sal hy op ons ag gee. Hy sal ons stem hoor en hy sal weer ons land genees. Nou hou die ouens vir ontmoedigingsdienste, maar hulle soek nie sy aangesig nie, hulle bekeer nie na Yahweh nie, hulle doen nie wat hy van ons verlang nie en hulle gaan terug na hulle goddelose. Mense, dit help vir jou niks. Dit help vir jou blou sweet bokkerel. Jou gebaar is mooi, ek respekteer dat jou gebaar is baie goed, maar dit gaan vir jou bokkerel help, as ons nie doen wat die skrifte van ons verwag. En hier sê Vader, ons moet na hom terugkeer, dit gaan gepaard met verontmoediging, en ons moet tot hom bid en alles, dan soos wat ek nou vir ons gelees het uit 2 Kronieke, hoofstuk 7. Nou wat is verontmoediging? Verontmoediging, mense, sê Esdra 8 vers 21, gaan ook gepaard met vas en gebed. Met ander woorde, ons onthou ons van voedsel. Die volksleiers moet dus by 'n punt by mekaar kom, nadat ons van die wingerd geëet het, nadat ons begin besef dat ons die volk van Israel is, en dan moet ons by 'n punt van verontmoediging kom met vas en gebed. Esdra 8 vers 21, dit gaan gewoonlik gepaard dan met verontmoediging, vas en gebed. En wanneer ons dan voor Vader vas en gebed het, dan moet ons Vader se aangesig soek. Nou, hoe soek jy Vader se aangesig? Die Bybel is ons antwoord. Hierdie selfde gedeelte sê daar in vers 17, hoe is dit om voor Vader se aangesig te wandel en hoe is dit om sy aangesig te soek? 2 Kronieke hoofstuk 7 vers 17. En wat jou betref, as jy wandel voor my aangesig, want dit is wat ons moet nou doen, soos jou vader Dawid gewandel het, deur naamlik te doen soos ek jou beveel en my insettinge en my verordeninge onderhou. Hier sien ons dat verontmoediging, vas en gebed, gepaard gaan dan ook om voor Vader se aangesig te wandel, en dit is om te wandel in sy insettinge en ook sy verordeninge. Dan kom die selfgeskryf gedeelte en sê, dat ons ook na Yahweh moet bekeer, Yahweh ons God moet bekeer, ons moet terugkeer na hom toe.
Mense, wees eerlijk met jouself. Ons het die seën van God gevat en ons het om God die seën gemaak. En ons het die Nuwe Testament gevat en ons lees glad nie meer die ouwe nie. Terwyl ons in 2 Timoteus 3 vers 16 lees dat die hele skrif ingegee is vir lering en teregwysing en onderwysing in die geregtigheid. Die hele skrif leer ons en Yeshua homself om terug te keer na Yahweh ons God toe. Johannes die Doper het gesê, bekeer julle en keer terug na Yahweh ons God toe. Lukas 1 vers 16, gaan lees dit. Dit help dus nie ons verontmoedig en ons aanbid nog die Seun nie. Die Seun het gevra dat ons saam met hom ons Vader moet aanbid. Hoe het hy ons geleer om te bid? Onse Vader wat in die hemel is. Hy praat van sy Vader en hy praat van ons Vader. Daarom lees ons ook in Johannes 20 vers 17, dat nadat Johannes, Yeshua opgestaan het in die boek Johannes, en Miriam kom by om te sê, Yeshua moet my nie aanraak nie, want ek was nog nie by my Vader, en jylle Vader nie. Maar gaan sê aan my broers en jylle broers, dat dit en dat moet gebeur. Yeshua se Vader is ook ons Vader. En daarom het hy ook gesê dat ons na hom toe moet terugkeer, in Matteus hoofstuk 4 vers 17. Ons moet na die God almagtig, Yahweh, ou verbondsgod moet ons terugkeer. Die God van Abraham, Isaac en Jacob. Ja, ons bely die Seun van God. Ja, ons glo in hom. Ons aanvaar sy getuienis, soos wat ons lees in Openbaring 12 vers 17. Maar die Seun, toe hulle vir hom vra, Messias, hoe moet ons bid? Dus sê, onse Vader wat in die hemel is. En die Vader, sy naam is Yahweh. En precies dieselfde ook lees ons in Lukas hoofstuk 4. Ek praat onder korreksie, ek dink is vers 16, waar hy daar staan, toe die Satan vir Yeshua versoek. Hy sê, buig voor my en ek gee hierdie, al hierdie koninkryke, wat sê die Seun toe? Daar staan geskryf, jy moet Yahweh God aanbid en hom alleen dien. Nou, verontmoediging en bekering gaan alles gepaard hiermee, om terug te keer na die enigste en alleenwyse God, Yahweh, die God van Yeshua, die Vader van Yeshua, dat ons daar hom toe moet terugkeer, die God van Abraham, Isaac en Jacob. Deur verontmoediging, wat gepaard gaan met vas en gebed, en weer bekering om na hom toe terug te keer, en weer van vooraf en opnuut te begin doen, wat hy van ons van die begin af dan ook verlang het.